Die Motte Wine Landgoed in die Franshoekvallei is onlangs as die Suid-Afrikaanse wenner van die Great Wine Capital's Best of Wine Tourism Awards vir 2012 aangewys. Wat die landgoed onder die roemryke skare laat uitstaan het, was sy bestendige uitnemendheid in 'n verskeidenheid kategorieë soos kuns en kultuur, volhoubare wyntoerisme en innoverende wyntoerisme ervarings. The Best of Wine Tourism Awards is an initiative that was launched by the Great Wine Capitals about 8 years ago. The Great Wine Capitals network is a collaboration between 9 capitals, which is Cape Town, Bordeaux, Firenze in Italy, Oporto, Bilbao, Rioja, San Francisco, Napa, Mendoza, Christchurch, and our recent member, Mainz. To my knowledge, there is not many wine tourism-specific awards in the world, but what makes this unique is the collaboration between the international cities and the international platform that is created by that. The Great Wine Capitals has been something that has interested me from day one. Waterford has always been a regular participant in these competitions. I think it is good for the South African wine industry to show the world that while we have been making wines most probably longer than most of the New World countries, there's a beauty and a heritage here in the Cape which needs to be shared internationally. Wine service at the estate is very important for us because we have a project of what's inside the bottle, and naturally the wine has to be great, but as importantly to us is what happens outside of the bottle at our estate. The judges visit the wineries unannounced, and they also try and experience what the tourist will see when they get there. For example, they don't only judge architecture, for example, but they also go to the wine tasting to see what the front of house service is, or they go to the restaurant to dine and see what the service in the restaurant is and the quality of the food. We have 7 categories at Best of Wine Tourism Awards. The first is architecture, arts and culture, restaurants, accommodation, innovative wine tourism services, sustainability, and wine tourism services. Ons het natuurlik uit die 7 kategorieë 5 kategorieë ingeskryf. Sustainable wine tourism is die eerste kategorie. Die tweede kategorie is arts and culture, architecture and landscaping, restaurant and sustainable wine practices. En dan het ons natuurlik die arts and culture kategorie het ons gewen. En omdat die punte so goed was in die ander kategorieë, is ons aangewys as die algehele Suid-Afrikaanse wenner van 2012. Dit is vir ons 'n baie groot eer en natuurlik is ons baie geseënd om aangewys te word as die algehele wenner van Wine Tourism 2012. Het is wonderlik om erkenning te kry vir die harde werk wat die hele span by Motte ingesit het. En ek is baie opgewonde oor wat die toekenning vir die handelswerk kan beteken. Ag, dit is toch so 'n voorreg om by so 'n uitblinker wynplaas te werk. Ons voel ons maak 'n verskil by enige verandering op die plaas en dat ook wat ook al bydra ons ook byvoeg by die plaas word ook raak gesien. En mense voel so dat daar wordt omgezien naar ons en onze families. En ook die feit dat al is die eienaar zo'n belangrijke persoon, dat zij ook toch betrokken is tot die welstand van de Motse mensen. Een plaats zoals ons het baie hoge standaarden en dat ons nogal op ons tonen. Ons weet dat net die beste is goed genoeg, maar ons is zo toegewijd, want ons weet dat is kans voor groei en bevordering bij ons plaats. Dus bijvoorbeeld, ik het begin als een kelderhout, maar nu zeg ik een wijnpro-ambassadeur, wat mij dan meer de geleentheid geeft om direct met ons cliënten te gesels en dan ook verkopen te kan doen. Wijnproductie en wijntoerisme is so naby mekaar en die een vloei in die ander een. Die afgelope dekade het Motte reeds gefokus om van de productiekant af die styl te gaan vestig. En 'n styl wat baie eie en spesifiek op die handelsmerk gerig is. Natuurlik wil ons graag hê dat toeriste 'n baie positiewe ervaring moet hê as hulle by Motte kom. Kultuur van uitnemendheid, in baie spesifiek ons koskomponent, ons wynkomponent, die kuns- en kultuurkomponent en dan die volhoubare boerderykomponent. Weet jy, ons kom al vir jare lank Motte toe omdat ons so groot aanhangers is van hulle wyn en die mense en die atmosfeer hier, net die ongelooflike mooi natuurskoon. En natuurlik met die restaurant en die byvoegings van die plaaswinkel en alles anders is dit nou net soveel lekkerder om hier gereeld te kom. Weet jy, as mense 'n plaaskind is, dan is dit altyd lekker om weer op 'n plaas te gaan kuier. En Motte se plaas is 'n welkom plaas waar hulle dinge so goed doen. Dis 'n bederf dat alles wat hulle doen, hulle vir jou doen sodat jy kan lekker kuier. Sukses is nie iets wat 'n mens kan meet nie. En as ek dink as jy om jou gaan kyk en jy sien die berge en jy sien die mooi vallei van Franshoek, dan kan jy net voel maar jy's geëerd en geseënd om werklik in hierdie vallei te kan lewe en 'n handelsmerk te kan gaan bou.
Ons is op pad met 'n handelsmerk. Ek dink nie ons is baie naby aan die einde nie, die einde is nog baie ver. Ons het wonderlik geseënd met 'n infrastruktuur wat ons gaan skep en kon geskep het die afgelope paar jaar. Ons sit met 'n wonderlike personeelkorps en ek dink die volgende paar jaar gaan ons werklik inbou in die personeel wat ons het. Hulle is die sukses van die handelsmerk.